Goeiemôre vriende, ons is die Here dankbaar dat ons vanmôre weer kan saam wees. Nou ek glo u die maandag oorleef. Dis altyd moeilik as 'n mens so na naweek 'n maandag moet deurmaak en jy kyk wat alles op die paaie gebeur, jy luister na wat mense sê, jy kom in inkopiesentrums, jy sien hoe mense deesdae teenoor mekaar optree. Dan eer ons die Here dat ons sy gees het, dat ons sy woord het, dat ons sy waarheid het, dat ons mekaar het om mekaar te versterk en op te bou in die allerheiligste geloof en te weet daar lê vir ons 'n beter lewe voor, 'n lewe saam met Christus waar daar nooit weer sonde, hartseer, pyn, misverstande, droefheid en twyfel en enige ding in ons lewens sal wees wat ons nou ervaar nie. Wonderlik om te weet dat ons nou sout van die aarde en lig vir die wêreld kan wees. Mag die Here ook deur sy woord u versterk vanmôre en mag die waarheid van sy woord dan u ook nader trek na homself. Nou ons is besig met 'n kort reeksie wat handel oor die boek wat die toets van tye deurstaan het. Nou ons het gister 'n bietjie begin praat daaroor, vir u gesê 1 Timoteus 1:15 sê, dis 'n betroubare woord en werd om ten volle aangeneem te word, dat Christus Jesus in die wêreld gekom het om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. Ek het vir u gesê die woordjie betroubaar of betroubare woord beteken dat God se woord absoluut vertrou kan word. Dis 'n betroubare getuie, soos 'n mens 'n betroubare getuie in die hof soek om vir jou te getuig, soos God se woord 'n betroubare getuie. Die woord van die Here praat nie uit twee monde nie. Gister, vandag en tot in ewigheid sal God se woord die absolute waarheid bly. Nou ek het vir u gesê ons kan dit ten volle aanneem van Genesis tot Openbaring en ek het vir u die kort opsomming gegee van God se woord dat dit betroubaar is omdat dit 'n versameling van historiese dokumente is, geskryf deur ooggetuies gedurende die tyd van ander ooggetuies wat skryf van bonatuurlike gebeure wat plaasgevind het ter vervulling van spesifieke Bybelse profesieë en aanspraak maak daarop dat hulle geskrifte van goddelike oorsprong is in plaas van menslik. Dis geskryf deur 40 verskillende skrywers oor 'n tydperk van 1500 jaar van 3 kontinente, Afrika, Europa en Asië, in 3 tale, Hebreëus, Grieks en Aramees, 66 volumes, honderde verskillende onderwerpe met geen weersprekings, al het die meeste skrywers mekaar nooit gesien of mekaar geken nie. Ek het vir u gesê, dis die enigste geskrif ter wêreld wat deur elke vuurproef menslik moontlik gegaan het en soos goud tevoorskyn gekom het. Daarom gaan ons vanmôre dan ook bietjie begin praat oor sekere van die bewyse waarom ons kan glo dat die Bybel die waarheid is en waarom ons dan met groot vrymoedigheid kan sê dis die boek wat die toets van tye deurstaan het. Nou vriende, die eerste toets wat ons vir u gaan gee waarom ons kan sê dat die boek die Bybelboek dan die boek is wat die toets van tye deurstaan het, is die getuienis van Jesus self. Nou vriende, die grootste getuienis oor die betroubaarheid en die waarheid van die Bybel is die getuienis van Jesus self. Wie was Jesus? Jesus was God wat mens kom word het, gebore uit die maagd Maria, wat 'n sondelose lewe geleef het, 'n volmaakte eenmalige dood gesterf het, die dood en hel oorwin het, opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, wat sal kom om ons weer te kom haal. Nou vriende, as ons kyk na die Here Jesus Christus self, dan sien ons dat hy het die woord as absoluut betroubaar beskou, dit gebruik en dit ook so aan sy disippels geleer. Hy sê in Johannes 12 vers 48, wie my verwerp en my woorde nie aanneem nie, het een wat hom oordeel, die woord wat ek gespreek het, dit sal hom oordeel in die laaste dag. Want ek het nie uit myself gespreek nie, maar die Vader wat my gestuur het, hy het my 'n gebod gegee wat ek moet sê en wat ek moet spreek. En ek weet dat sy gebod die ewige lewe is. Wat ek dan spreek, net soos die Vader my gesê het, so spreek ek. U sien, Jesus het nooit tydens sy aardse bediening, as God wat mens kom word het, ooit die woord as vol foute en vol weersprekinge beskou nie. Hy het nooit na ander geskrifte verwys as geïnspireerd nie. Hy het nooit ander skrifte gebruik om die duiwel te weerstaan, behalwe die Bybel nie. Hy het nooit uit ander geskrifte gepredik nie. Hoor hoe onderrig die Here Jesus sy disippels self. Hy sê vir hulle in Johannes 8:32, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. Jesus verduidelik wat hierdie waarheid is, want hy kom in Johannes 17 vers 17, en hy bid in die hoëpriesterlike gebed, heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid. In Johannes 15 vers 3 sê die Here Jesus self, julle is alreeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Hierdie woordjie rein dui daarop dat die woord 'n wassende effek
op 'n mens het. Soos 'n mens vuil klere in 'n wasmasjien gooi en dit word skoon gewas, so is God se woord ook. As ons die woord lees, het dit 'n reinigende effek op my lewe, op my gemoed, op my verstaan van die lewe, en dan bo alles skilder vir my God af as die gekruisigde, as die een wat ook my kan verlos. U sien, dit is God se woord alleen wat die weg na saligheid kan aantoon. Dit is God se woord alleen wat jou kan lei in die pad van heiligmaking. Dis net God se woord wat lewe kan gee. Daarom sê Jesus self in Johannes 7 vers 37, en op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Ag vriende, is dit nie besonder as 'n mens dink aan wat die Here Jesus self in hierdie gedeelte vir ons leer nie. Nou, u almal ken die baie besondere gedeelte in Lukas 24 van die Emmausgangers. En u onthou hoe hierdie twee manne met mekaar gesels het en hoe hulle gepraat het oor die dinge wat in Jerusalem gebeur het en hoe Jesus saam met hierdie manne begin loop het. En op 'n stadium het hulle vir hom gevra, maar luister, is u die enigste een wat dan onkundig is oor wat gebeur het in Jerusalem? Ons het gedink dat hierdie Here Jesus die een sou wees wat die Romeinse juk van ons sal afneem, wat vir ons as koning gesalf sou word, sodat hy kan regeer. En nou sê die Bybel vir ons baie duidelik, dat hulle vir die Here Jesus alles vertel het wat gebeur het, en nou kom hulle in vers 22, maar sommige vroue uit ons het ons ook ontstel nadat hulle vroeg by die graf was, en toe hulle sy liggaam nie kry nie, het hulle gekom en gesê dat hulle ook 'n gesig gesien het van 'n engel wat sê dat hy lewe. En sommige van die wat saam met ons was, het na die graf gegaan en dit net so gevind, soos die vroue ook gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. En Jesus antwoord en hy sê, o onverstandiges, met harte wat traag is om te glo alles wat die profete gespreek het. Moes die Christus nie hierdie dinge ly en in sy heerlikheid ingaan nie? En hy het begin van Moses en al die profete af en vir hulle uitgelê al die skrifte en die dinge wat op hom betrekking het. U sien, die Here Jesus het die woord self gebruik om sy disippels, sy kinders te onderrig. En daarom sê hy vir ons ook dat wanneer ons hierdie woord bestudeer, sal daar strome van lewende waters uit ons binneste vloei. En ek wil u vanmôre aanmoedig dat u die getuienis van Jesus self sal raak sien, wat hy getuig aangaande die Bybel wat u en ek vandag in ons hande het. Nou weet ons, die Here Jesus het in besonder verwys na die Ou Testament. Die Ou Testamentiese geskrif was klaar geskryf. Daardie 39 boeke was afgehandel, dit was beskikbaar in die tyd van die Here Jesus, maar ook sluit dit vir ons vandag die Nuwe Testamentiese geskrifte in. Want die Here Jesus sê self vir ons, daar in Openbaring die 22ste hoofstuk, en die Here is baie duidelik daaroor, wanneer hy oor sy woord praat, en hy sê vir ons baie duidelik, dat sy woord dan finaal afgerond en betroubaar is. En daarom sê die Here in Openbaring 22 vir ons daar in vers 18, want ek betuig aan elkeen waar die woorde van die profesie van hierdie boek hoor. As iemand by hierdie dinge byvoeg, dan sal God oor hom die pla byvoeg waarvan in hierdie boek geskryf is. En as iemand iets van die woorde van die boek van hierdie profesie wegneem, dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en uit die dinge waarvan in hierdie boek geskrywe is. U sien, die Here Jesus is die een wat vir ons die belangrikste getuienis gee, dat sy woord van die begin tot en met die einde betroubaar is. Dat hierdie woord geglo kan word met ons hele hart en met ons hele siel en met al ons krag. U sien, self die Here Jesus het God se woord, hierdie kosbare boek, geïnspireer deur die Heilige Gees self, gebruik in sy aardse bediening, om dan ook te leer aangaande die dinge van die koninkryk. Mag die Here vir u wysheid gee om ook die getuienis van Jesus self te aanskou en te hoor en te sien en te verstaan, en dan vir die Gees te vra, o Heilige Gees van God, open my oë, dat ek kan sien die wonders uit u wet. Open my verstand, dat ek die skrif kan verstaan, soos Christus dit vir ons opgeteken het, sodat ek ander kan leer van hierdie kosbare boek. En soos daardie sonnaskool liedjie sê, wonderbaar boek, sal sy blaaie deursoek, sal dit lees en gehoorsaam, dis 'n wonderbaar boek. Mag die Here u seën
En mag hierdie getuienis van Jesus self aangaande die Bybel u hart versterk, dat die woord ook die toets van tye deurstaan het, omdat Jesus self die betroubaarheid van God se woord vir ons dan verifieer in sy lewe, in sy aardse getuienis en in sy deel van sy woord met ander mense. Groete vir u, mooi dag verder en ons bid vir u. Totsiens.